Daar's hy en 'n lekker hartlike goeiemôre vir jou. Julle, nou gaan jy vir my lag, maar gisteraand ry ek en my vrou van ons meet, eat and greet af terug huis toe. En daar is 'n kinderstorie op die radio. Maar die een persoon is vet, oorgewig en die ander een is blind. En die oorgewig enetjie vra vir die ander een: "Is jy nie kwaad oor die omstandighede omdat jy blind is nie?" En die blinde enetjie sê: "Nee, glad nie. Ek het vrede gemaak met my toestand. Want my ma het vir my geleer, as ek nie gaan vrede maak nie, dan gaan ek vir die res van my lewe ongelukkig en verbitterd wees." Nou julle, ek wil vanmôre vir jou sê, hoe lyk jou omstandighede? Is jy kwaad vir die omstandighede waarin jy is? Is jy omgekrap vir die omstandighede waarin jy is? En nou wil ek sommer in dieselfde asem vir jou vra, hoeveel van die omstandighede waarin jy is vandag is as gevolg van jou eie toedoen? Jy's unhappy. Die wêreld is nie meer jou oester nie. Maar jy het keuses gemaak en jy het besluite geneem wat regtig nie eintlik in jou kraal pas nie. Nou wil ek vanmôre vir jou sê, maak vrede en kry dit uitgesorteer sodat jy ook vrede met God kan hê. Want jy gaan ook nie vrede met God maak as jy nie vrede met jou omstandighede kan maak nie. Here, help ons. Partykeer is ons ook in omstandighede wat ons nie kon verhelp het nie. Maar help ons om tevrede te wees met waar ons ons vanmôre bevind. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.